In die volgende klompe kere wat ek tydens die aanddiens gaan preek, wil ek graag bietjie met ons gesels oor hierdie tema van groei, om te groei waar jy geplant is. So dit gaan nou nie 'n opeenvolgende reeks wees nie, maar elke keer as dit my beurt is om by die aanddiens te praat, dan gaan ek met ons oor hierdie tema gesels. Hierdie fascinerende gedagte van om te groei. En ek dink, as een mens so gaan kyk na die Bybel, is groei een van die sentrale themas van die evangelie. Dis redelik duidelik as een mens tussen die lyne lees, dat hierdie groei metafore van die gunsteling maniere is, hoe die evangelie skrywers en die Bybelskrywers praat oor Godse prosesse. Dis ook baie interessant om te sien dat daar geweldig baie beelde in die Bybel gebruik word vir die organiese prosesse waarmee God in ons lewe besig is. En ek dink ons is so gemaklik met die gedagte dat groei tog die voorkeurproses in die natuurlike wêreld is. As jy dink aan die natuur, dis die proses. So, hoe kan dit dan nou wees dat ons dink met ons siele gaan dit anders werk? As dit gaan oor ons siele, is groei ook die proses waarmee God graag wil besig wees. Ek dink partykeer het ons veral in die kerk hierdie verwagting en in die tyd waarin ons leef, dat dinge in my verhouding met die Here in 'n oogwink gaan gebeur. So 'n bietjie van 'n huispak spiritualiteit. Ek druk net 'n knoppie en oor 2 sekondes is ek presies waar ek wil wees. Terwyl God veel eerder met 'n groei mentaliteit, 'n groei spiritualiteit in ons besig is. En hierdie groeiprosesse vat baie langer as wat ons noodwendig van hou, of wat ons bereid is om te erken. Ek dink een van die redes hoekom ons hou van so 'n spoedige benadering, so 'n vinnige benadering, is omdat ons eintlik daarvan hou dat goed in beheer is, dat ons in beheer is van dinge in ons lewe. En hoe meer ek myself moet oorgee aan 'n dieper proses, aan 'n groeiproses, hoe minder beheer het ek self. Nou, soos ek sê, is daar nogal in Jesus se vertellings en in sy gelykenisse is daar heelwat landboubeelde. En dit is definitief maak dit sin as 'n mens dink aan mense wat afhanklik is van die grond, afhanklik is van die aarde. En eintlik het dit nog nooit verander nie. Ons is net so afhanklik van die grond, afhanklik van die aarde. Ek het nou die dag praat ek met iemand wat 'n geoloog is, en toe sê hy nie, hy bekommer nie daaroor dat hy eendag nie sal werk hê nie, want alles kom neer op grond en water. Dis vandag nog steeds so. Een so gelykenis in die Bybel wat handel oor hierdie groeiprosesse, is die baie bekende Matteus hoofstuk 13. En ons gaan dit sommer saam lees, ek wys dit hier teen die muur. 'N saaier het eendag gaan saai. Met die saai het 'n deel van die saad op die pad geval en die voëls het gekom en het opgepik. 'N ander deel daarvan het op klipbanke geval, waar daar nie baie grond was nie en dit het gauw opgekom, omdat die grond nie diep was nie. Maar toe die son warm word, is dit verskroei en omdat dit nie wortel geskiet het nie, het dit verdroog. 'N ander deel het tussen die onkruid geval en die onkruid het opgekom en het laat verstik. Die ander saad het in goeie grond geval en 'n oes gelewer. Party 100-voudig, ander 60-voudig en ander 30-voudig. Wie ore het, moet luister. Nou hierdie pragtige metafoor wat Jesus gebruik van die saaier, wat 'n mens letterlik kan sien, hoe loop die saaier en saai uit sy saadsak die saad. En dan dink ek is nogal interessant dat hierdie een van min gelykenisse is wat Jesus vertel en dan direk daarna verklaar hy dit ook. Mens kry nie eintlik veel ander sulke voorbeelde nie. So Jesus sê, goed, die saad het op die pad val. Dit is mense wat luister, hulle hoor dit wat gesê word, maar hulle hoor dit bietjie vinnig, dis soos by die een oor in, by die ander oor uit, dit sink nie regtig in nie, hulle steur hulle nie eintlik daaraan nie. En dan sal saad wat in die holtes van die rotse geval het, so in die klipskeure. En hy sê, dit is soos mense wat, wanneer hulle die woord van God hoor, dan is hulle vreeslik opgewonde daaroor, maar net vir klein rukkie.
want die grond is nie baie diep nie, die grond is maar bietjie vlak, en sodra dit iets van jou vra, sodra dit een of ander vorm van 'n opoffering vra, of van jou een of ander verbintenis vra, dan is jy nou nie meer lus nie. En dan is die derde soort saad, wat hy sê, is saad wat tussen die doringbosse geval het, en dan sê hy, hierdie is mense wat hulle wil regtig graag hierdie woorde hoor, en die saad vat grond in dit, begin wortel skiet en het begin groei, maar dan is daar so baie onkruid en so baie dorings wat het onmoontlik maak vir hierdie saad om te groei. En dit is wat in die mense alledaagse lewe gebeur, dat daar al hierdie sorge van die lewe is, wat het vir jou onmoontlik maak, sodat die saad rarig kan vrug dra. Is nogal interessant, in een van die vertalings skryf, staan daar, hierdie mens, ek lees het soms soos het staan, in die alledaagse word die eise van jou beroep en al die ander dinge waarmee jy jou bezig hou, ja, selfs jou gejaag na geld en besittings, vir jou belangriker as jou geloof. Jy het nie meer tyd of krag vir die Here oor nie. So verdring al hierdie ander dinge die geloof eenvoudig uit die mens se lewe uit. Later kan die mens nie eens agterkom dat daai persoon Jesus se boodskap so gretig aanvaar het. En dan sal natuurlik die vierde soort grond, die goeie grond. En dis iemand wat hierdie woord hoor en die saad sak diep in daai persoon se lewe in en jy word diep daardeur geraak en dit lei tot 'n lewe van oorgawe wat heeltemal anders word en anders is. Nou ek dink tradisioneel, ek weet hoe ek nou met hierdie teks gesit het, die eerste keer in 'n lang tyd wat ek weer daarmee gewerk het, onthou ek, as ek hierdie teks gehoor het, het ek so moedeloos gevoel. Het so, want dit laat voel jou so, of dis mos nou vertiel. Want, wat is nou die kans dat jy nou hierdie goeie grond gaan wees? Baie van ons het sekerlik die bedoeling of die intentie, maar oot toch, ons sukkel vreeslik. Ek dink ons lees waarskynlik hierdie teks armsalig. Een van die belangrikste goed wat ons moet raak sien in hierdie Matteus 13 gelykenis is, daar's hierdie twee belangrike elemente. Aan die een kant is daar die saad en aan die ander kant is daar die grond. En die saad, sê Jesus natuurlik, is die saad van die koninkryk van God, van die evangelie, dit wat God graag in ons lewe wil insaai. En dan die ander komponent is die grond, en hierdie grond is my en jou lewe. Dit is ons harte, ons siele, ons binnenkant. So, 'n mens se eerste reaksie, as jy na hierdie Matteus 13 gelykenis luister, is om te sê, watter grond is ek? Ek weet nie of julle dit gedoen het, terwyl ek hierdie gelees het nie, maar mens sit onmiddellik en dan probeer jy jouself nou plat. En dan denk jy, oh, daar is nie vir my hoop nie. Die feit is, ons is elkeen, al vier, hierdie stukke grond, op enige gegewe tyd. Op enige goeie dag, is ek al vier, hierdie stukke grond. En is die volle implikasie van hierdie gelykenis waar van my. Op 'n sekere tyd van die dag is ek soos daai harde voetpad, waar niks gaan groei nie, want my hart is hard. Ek wil nie hoor nie, ek bied weerstand, ek het geen behoefte om vrede te maak of om nie konflik te hê nie. Daar's iets binne in my wat sê, ek sal. Ons almal is so, elke dag. Maar dan so in dieselfde tyd, ergens in die dag, is daai stuk van die tyd dag wat my binnenkant soos klippe langs 'n pad is. Ek hoor iets. Dit klink goed. Vir 'n oomblik inspireer dit my. En ek dink, dis dalk 'n goeie idee. En die oomblik as dit van my iets vra, die oomblik as dit vra dat ek myself op 'n manier daaraan moet commit, dan is dit weg. Want dit is 'n bietjie ongemaklik. En dan vergeet ek sommer daarvan. En dan op 'n ander tyd van die dag is ek weer
soos daai stuk grond wat so versadig is van die onkruid en die dorings. Daai saad val, dit wat ek hoor val, en het begin opkom. En dan raak ek besig. En dan gaan het wild. En dan sal een of ander begroting wat wag, of daar is een of ander kwotasie wat gedoen moet word, of daar is een of ander chaos wat gebeur, of ek jaag myself simpel van die een ding na die volgende ding, en poef, is het weg. Maar so nou en dan, val die saad op daai stikkie wat ontvanklik is, wat oop is, wat goeie vrugbare grond is, en dit skiet wortel, en daar groei dit. En dit dra vrug, en dit begin verander in my lewe. Nou, ek moet sê, vir my is een van die fascinerende goed van hierdie gedagte, dat ek gelykertyd op enige dag al vir die grond is, is, kyk een bykie na die oorgawe van die saaier. Hy stap nie verby die klipskere en sê, oh nee, hier is nie baie potentiaal en dan gooi net so handjie vol saad nie. Hy loop met sy saadsak en hy gooi daai saad amper roekeloos. So vrygewig, dat jy kan sê, hier was nie baie goeie risikobestuur gedoen nie. Maar hy gee nie om nie. Want daar is baie waar daai saad vandaan kom. En niks in Godse ekonomie is ooit gemors nie. So hy gooi die saad vrygewig. En waar dit val, hoe dit val binne in my, maak nie saak nie. Die fascinerende gedagte, dat daar baie meer saad in die grond van my lewe val, as waarvoor ek ontvanklik is. Dat God baie meer saad in my lewe inploeg, as wat ek voor gereed is om te laat groei. Nou, in die vertaling van die boodskap, wanneer het gaan oor hierdie, die derde stuk grond waar die besig wees en die sorge van die lewe die saad verdring, hoor bykie hoe mooi stel hy dit. Hy sê hy het nie meer tyd of krag oor om vir die Here te werk nie. So verdring al hierdie dinge, geloof eenvoudig uit sy lewe uit. Later kan 'n mens nie eers meer agterkom dat hierdie persoon so gretig die goeie nuus aanvaar het nie. En ek moet sê, ek dink, dis nogal waar van baie van ons. En daarom is dit nogal vir my 'n besondere uitnodiging, as ons mense is wat diep pad met die Here wil stap, is waar gaan ek stikkies landskap binne in myself skep, waar daai grond vrugbaar, oop en ontvanklik kan wees. Want anders gaan daar baie min daarvan kom. Nou, ek dink daar is 'n paar belangrike dinge wat ons in hierdie gelykenis moet raak sien. Die een is, dit is presies dieselfde saad wat op al die grond val. Die een saad is nie minder goeie kwaliteit nie. Dit is presies dieselfde kwaliteit saad wat op al die grond val. Die tweede is dat daar baie sterk ooreenkoms is tussen daai eerste drie stukke grond, die harde pad, die klipskere, die doringbosse met die onkruid. By elkeen van hierdie vorm van grond is daar een of ander vorm van weerstand. Daar is een of ander manier wat die grond van binne af weerstand bied. So dis of die hardheid van my hart, of my onwilligheid om regtig mee te gee aan hierdie idee van God, of die dinge in ons lewe wat ons totaal onbeheers laat, en wat eintlik my binnewêreld begin oorneem. Die derde ding wat ons in hierdie gelykenis kan raak sien is, ons het nie soveel beheer oor dit wat met ons in die lewe gebeur nie.
Maar ons het wel beheer oor hoe ons gaan reageer met dit wat in ons lewe gebeur. En die manier hoe ek reageer, gaan op daai manier die kwaliteit en die vrugbaarheid van die grond bepaal. Want die oorgrootte van die weerstand kom uit myself. Die manier hoe ek gaan reageer op daai goed van die lewe waar ek nie beheer het nie, bepaal die kwaliteit en die vrugbaarheid van die grond. So as ek bereid is om oop te wees en om ontvanklik te wees, is daar 'n goeie kans dat daai saad kan grond vat. Nou kom ek vertel 'n storie wat so 'n ruk gelede met my gebeur het. Daar was 'n soos wat dit mos nou maar gaan met ons mense. Ek het nou die dag toe sê iemand vir my, "Haai, het jy ook konflik met mense?" Ek is 'n mens. En daar's 'n konflik tussen my en iemand. Maar ek is kwaad vir daai mens, man. Ek's niks lus vir hom nie. Ek wil nie met hom praat nie. Wil niks met hom te doen hê nie. As ek hom sien, dan het ek so stand-offish, koue skouer. Niks lus nie. En 'n ander vriend van my beleef my interaksie met hierdie persoon. En hy kom by my en hy sê vir my, "Hoorie, ek wil net vir jou sê dat hoe jy optree maak dat 'n mens die atmosfeer met ys kan sny, soos ys kan sny." En dit was vir my soos 'n skoot koue water in my gesig, want ek het op een of ander manier gedink is net ek wat agterkom wat ek het doen. Dit is nie waar nie. Almal wat my interaksie met persoon X beleef het, het dit agtergekom. Daai moment toe ek besef dat ek die een is wat besig is om dinge hier onmoontlik te maak. Ek is besig om diskonneksie te veroorsaak. Ek is die oorsaak hoekom daar geen verdere beweging in hierdie verhouding kan wees nie. Het die grond van my hart oopgegaan. Die hardheid van my hart, waaroor Matteus 13 praat, die weerstand wat ek gebied het, my onwilligheid om oop te wees vir 'n ander moontlikheid, het plek gemaak vir 'n stuk vrugbare grond. En al wat in daai oomblik moes verander, is ek moes my ego afsit en my houding verander. En skielik was alles anders. Dis hoe prakties hierdie goed is waarvan Matteus 13 praat. Dit speel elke dag uit in die manier hoe ons met mekaar omgaan, in die manier hoe ons leef. 'N vierde belangrike ding om in hierdie gelykenis te sien is sonder die saaier gebeur daar absoluut niks nie. En ek dink dis waarskynlik een van die grootste beginsels as dit gaan oor groei. Dis God wat laat groei. So al wat ek eintlik kan doen is ek kan die mees gunstige omstandighede skep vir groei om plaas te vind. Ek kan sorg dat ek nie op een of ander manier weerstand bied teen die saad wat God in my lewe wil saai nie. Dis wat ek kan doen. Maar ten diepste is God die een wat uiteindelik gaan bepaal of ek gaan groei of nie. Nou, ek dink wanneer dit gaan oor God se prosesse van groei, dan is dit belangrik om te besef dat God graag sal wil sien dat ons as mense floreer. Een van die bekendste tekste is waarskynlik Johannes 10 vers 10 waar hy sê, "Ek het gekom sodat julle die lewe kan hê en dit in oorvloed." Ek wil graag sien dat julle groei. Ek wil graag sien dat jou lewe 'n groot oes lewer. Ek wil graag sien dat jy floreer. Deur die loop van hierdie aantal kere wat ons oor hierdie tema gaan gesels, sal ons dit nog weer mooi uitpak. Maar om te floreer beteken nie noodwendig dat ek ideale omstandighede in my lewe moet hê nie. Ek dink partykeer ons dink dat my eksterne omstandighede moet absoluut ideaal wees voordat ek as 'n mens
kan floreer. Hierdie dink ek kom uit die hele welvaartsteologie wat nogal sterk in Suid-Afrika aan die werk is. Eers as al die eksterne goed in my lewe mooi in plek is, dan kan ek as mens intern floreer. Ons sal moet begin om met 'n ander definisie van floreer te werk, as ons iets wil verstaan van waarmee God in ons lewe besig is. Ek vermoed dit het veel eerder te doen met die vraag na geluk en 'n sinvolle lewe. En ongelukkig is dit so dat geluk in ons hedendaagse kultuur word vir baie mense deur eksterne faktore bepaal en 'n lewe waar daar so min as moontlik struikelblokke is. So ek kan net gelukkig wees as goed ekstern goed gaan en daar so min as moontlik struikelblokke is. Maar 'n sinvolle lewe is nie noodwendig 'n lewe wat vry is van eksterne struikelblokke nie. 'N Sinvolle lewe het dikwels baie struikelblokke. John Ortberg, een van die bekendste skrywers hieroor, sê: "The most important task of your life is not what you do, but who you become. The world badly needs wise and flourishing human beings. Those who flourish always bring blessing to others, and they can do so in the most unexpected and humble circumstances. When you flourish, you are in harmony with God, other people, creation, and yourself. Flourishing is not measured by outward signs such as income, possessions, or attractiveness. It means becoming the person God had in mind in creating you." Dis 'n ryk en 'n diep verstaan van wat floreer beteken. Ons sal weer daarby gaan stilstaan, maar ek dink dis 'n belangrike ding om te besef dat deel van hierdie definisie van floreer is dat ek in harmonie sal wees. In die eerste plek hier binne. En as ek hier binne in harmonie is, dan kan ek in harmonie wees met God. En dan met ander en met die res van my lewe. Gys van Skoor skryf op 'n ander plek hieroor, dan sê hy, ons leef dikwels met 'n verskraalde evangelie. 'N Evangelie waarin die fokus op die verlossing van sondeval, sodat ons hemel toe kan gaan. En dan haal hy vir Dallas Willard aan, hy sê, "The result is that we have multitudes of professing Christians who well may be ready to die, but obviously are not ready to live, and can hardly get along with themselves, much less with others." En dan sê hy, geloofsvorming het te maak met die radikale transformasie van jou lewe. As ek wil groei, daar waar ek geplant is in my lewe, is daar 'n paar dinge wat ek sou kon doen. En ons gaan nie vanaand in diepte daarop ingaan nie. Ek noem dit net vinnig. Die eerste is om ruimte te skep waar my binnekant vir daai spesifieke moment die vrugbare grond is, waar daai saad wat God saai kan grond, kan wortel skiet, kan grond vat en groei. So om sulke ruimtes in my lewe te skep. Die tweede is om met onderskeiding te begin leef en te begin agterkom, wat is daai dinge binne in my wat my diepste interne passie aan die brand steek soos 'n vonk? Wat is daai goed wat my hier binne laat wakker word en laat voel ek lewe? En die derde ding is om te sê dat ek besef, ek moet verantwoordelikheid vat vir myself. Niemand anders gaan verantwoordelikheid vat vir jou geluk nie. En niemand is veronderstel om verantwoordelikheid te vat vir jou geluk nie. Om nie meer ander mense te blameer, omdat jy nie gelukkig is nie. Maar om te sê, wat doen ek om verantwoordelikheid te neem vir myself, vir my gesondheid, vir my binnewereld, vir my sielkundige en my emosionele welstand, vir my verhoudings en die aandeel wat ek moontlik in ongesonde verhoudings kan hê, om verantwoordelikheid te neem vir my groei. So al is dit God se werk om te laat groei, is dit my werk
om die ruimte te skep, sodat daai grond vrugbaar kan wees. As hierdie dinge in plek is, is daar 'n kans dat ek sal kan groei waar ek geplant is. En soos 'n gedeelte van Matteus 3:13 in the Message sê, the seed cast on good earth is the person who hears and takes in the news and then produces a harvest beyond his wildest dreams. Dit is wat God vir ons begeer. Kom ons sluit vanaand af. Ek wys vir ons so 'n klein kort timelapse van 'n saad wat in vrugbare grond geplant is en wat begin groei. En kom ons kyk terwyl ons na hierdie mooi musiek luister, saam met hierdie saad daarna en vra vir die Here dat hy vrugbare grond binne in my sal vind en sy goeie saad daar sal plant.